Vrienden, baie welkom bij vanoggendse tot ziens dienst in een zekere zin. Baie dankbaar dat jullie allemaal hier is. Maar die feit dat jullie hier is, sê dat dan die gesina vir jullie bijzonder en speciaal was. Dat zij op haar manier ook haar sporen in jullie levens gelos het. En in daar is sin sal jullie ook nooit zonder haar wees nie. Want die speciale en bijzondere mens wat zij was, leef in jullie gedachten en in jullie harten voort. En het is toch wonderlijk. Het is goed. En ik is dankbaar dat er zoveel mooie herinneringen is wat jullie juist van haar kan saamneem. Kom ons begin dan in die naam van die Heere. Heere ons God en Hemelse Vader, baie dankie dat ons in die goeie tye, maar vooral ook in die slechte tye, op u kan vertrouwen. Op u kan vertrouwen omdat u die dood oorwin het en u daarom alles van dood gaan weet. U weet ook wat het ons aan ons doen als van ons familie te sterven komt. Of hulle nou oud is en of hulle jonk is, maak wel een verschil, maar nogthans, Heere, daar die leë plek, daar die niet voortgaan, daar een nieuwe programma. Dit alles is anders. En juist daarom wil u in uw genade ook naar ons toe komen met ons praat, omdat u ons lief het. En dank u dat u ons groet met die woorden, genade voor jullie en vrede. Van God ons Vader en die Heere Jezus Christus, door die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Ik ga voor ons Psalm 23 lezen. Dit is waarschijnlijk die Psalm wat ik denk bij de meeste ziekbeddens en bij de meeste sterfbeddens ook gelezen wordt. Maar kom ons lees dit eerst met elkaar samen. Die Heere is mijn herder, ik kom niks kort niet. Hij laat mij rust in groen weivelden, hij brengt mij bij waters waar daar vrede is. Hij geeft mij nieuwe kracht. Hij leidt mij op die rechte paaien tot de eer van zijn naam. Zelfs al ga ik door donker dieptes, zal ik niet bang wees nie, want u is bij mij. In uw handen is ik veilig. U laat mij bij een feestmaal aanzet, terwijl mijn tegenstanders moet toekijken. U ontvangt mij zoals een eregas. Ik word oorlaai met hartelijkheid. Uw goedheid en liefde zal mijn leven lang bij mij blij. En ik zal thuis wees in die huis van die Heere tot een lengte van daar. Ja, Psalm 23, een prachtige psalm wat ons baie goed ken. Die meeste van ons het het nog uit die kop geleerd toen ons in die laerskool al was. En dit het so een besondere betekenis voor allemaal wat het lees, omdat het so mooi is. So mooi van een herder wat omgee en sorg vir sy skape. Wat hulle laat wei in groen weivelde, wat vir hulle vat na waters waar daar rus is, wat betekent daar is nie roofdieren wat hulle kan aanval nie, want dit is ons nou maar van al die jare af so, dat roofdieren juist by die suiplekke die dieren voorlê. En dit is alles mooi. Maar ek het toch, oor die eerste verse, een bietjie verder nagedink en het gedink, ek wil dit graag vanoggend met julle deel. David sê, die Heere is my herder, ik kom niks kort nie. Nou, dat die Heere sy herder is, dit verstaan ons, dit weet ons, daarmee is daar nie een probleem nie, maar ik kom niks kort nie. Davidse geschiedenis was alles behalwe aangename geschiedenis en ons is geneig om net die positieve deel daarvan te onthou. Hoe hy vir Goliath met die slingervel beet gekry het, hoe hy koning geword het, en allerhande dinge daarmee saam. Maar hy het een groot donkerkant aan sy leven ook gehad. En so deur die loop van sy leven was daar baie goed wat hy later aan gemis het, denk ik. David is bijvoorbeeld redelijk vroeg van sy pa se huis af weggeneem. Toen Samuel daar aangekomen het als profeet om die nieuwe koning in die plek van Saul te salf. Al Isaïse kinders het voor Samuel voorbij gekomen. Hulle het nie eers gedink aan klein David. Hij is nog toch onbenullig klein. Hij pas die skape op. Voor wat zal ons nu dan om denk?
Om die ouwe en moes hy voorbij kom en dan salf Samuel vir David en moet hy naar die paleis toe. Jong seun, laerskoolkind, toe kort hy al sy familie. Hy was nie lang by die koning waar hy moes nou vir hom moes gespeel het op sy destydse gitaar, wat hulle daai tyd 'n lier genoem het, as die ou bietjie depressief geraak het nie. Dat die koning later aan begin dink het, maar hierdie jongman is besig om vir my oppositie te word en hy wil my plek oorneem. Soveel so dat hy probeer het of vir David met 'n spies teen die muur dood te gooi, sodat hy moes vlug. Toe kort hy al vrede in sy lewe. In die proses het hy koning Saul se seun Jonathan baie goed leer ken. En by geleentheid is Jonathan saam met sy pa in 'n veldslag en al twee van hulle sterf in dieselfde veldslag. Toe kort hy sy beste vriend. En David het 'n hele klompie vrouens gehad. Ek weet nie heeltemal seker of het 4 of 6 was nie, maar is genoeg om hom mee besig te hou. Maar tussen die klompie vrouens het hy nou ook nog 'n hele klompie kinders ook gehad, wat halfbroers en halfsusters van mekaar was. En die een halfbroer het verlief geraak op sy halfsuster. Die jongman se naam was Amnon en sy halfsuster was Tamar. En hy wou haar toe nou bed toe vat. En hy kon nie 'n plan kry nie, tot 'n pel vir hom sê, maar maak of jy siek is en vra dat sy vir jou broodjies in jou kamer moet kom bak, sodat jy weer krag kan kry en gesond kan word. Wat toe nou gedoen word, maar terwyl sy daar by hom in die kamer is, om te kom broodjies bak, toe druk hy haar vas en hy verkrag haar. En die Bybel sê, sy het haar kop verloor, sy het haar verstand verloor. Toe kort David al hierdie dogter van hom. Maar Amnon vlug toe en Tamar se eie broer Absalom sit hom agterna. Hy kry hom in die hande en hy maak hom dood. Toe kort David al sy seun ook. Toe na 'n hele paar jaar kom Absalom terug Jerusalem toe. Bly 2 jaar daar sonder dat hy en sy pa David ooit met mekaar gepraat het. Hy kom in opstand teen sy pa, maak 'n leer by mekaar, sodat hulle teenoor mekaar kan oorlog maak. Soveel so dat David moet vlug die berge in, en dan roep hy sy generaal Joab, en hy sê, werk toch saggies met my kind Absalom, asseblief. Maar as Joab dan vir Absalom kry, waar hy met sy hare daar in 'n doringbos vasgehaak het, dan steek hy hom 3 keer met sy spies. Dan kom die soldaten en hulle ruk Absalom uit die boom uit en slaan hom met stokke dood. Toe kort David al 2 seuns en 'n dogter. Toe is daar die verhaal tussen David en Batsheba. Vrou wat op 'n sonoggemiddag oor etenstyd gaan bad. How stupid can you be? Maar in elk geval, David sien haar raak en ja, julle ken die story. Maar 'n week nadat die baba gebore is, is die baba dood. Toe kort hy al 3 seuns en 'n dogter. Dan lees ons dat toe David oud geword het, hy van sy ambtenare in sy koninkryk rondgestuur het, om 'n jong meisie te soek om s'nachts by hom te kom slaap. Dat ons nog nie watersakke, warm watersakke gehad, daai tyd soos ons nie. Bloesomloop was seker op sy jare ook nie meer te wel nie. Waar was sy vrouens dan? Toe kort hy ook een vrou, aan die einde van sy lewe, in sy lewe. Nou, so een mens kon dink, as jy nou dit alles net in gedagte neem, daar is nog baie ander ook, maar ek gaan nou nie by alles stilstaan nie. David, wanneer het jy die psalm geskrywe? Toe jy jonk was? En voor al die goeders in jou lewe gebeur het? Want dan kan ons het verstaan, as jy sê, jy kom niks kort nie, want dit kom nog, dit wag nog. En ons kan ons nou dink, ach David, klein seentjie, daar met sy skouers teen die boom, mooi groot, vlieg die arend daar bo verby, die grasies is mooi groen, daar onder loop 'n rivierstroompie en jou skapies met hulle wit wolletjies, as dorper is met hulle swart koppies, hulle stap nou maar daar mooi rond, te dierbaar, te lieflik, te pragtig. Dis reg, David, as jy dit skrywe,
Jij zal nog groter worden en als je achterkomt wat doen kanker en echtscheiding en dood aan een mens. Jij zal nog achterkomen, daar komt goeders soos COVID waarvan jij niks geweet het nie. Wat duizenden mensen oor die wereld doodgemaak het. Jy sal nog achterkom, David, daar is goed, waarover jy nie beheer het nie, en wat vir jou sleg is. Maar, dis alraai, David, ons aanvaard het, as ons dit as ons achtergrond raamwerk aanvaard, dis alraai. David het nie Psalm 23 geskryf toe hy jong seentjie was nie. Dan, die tweede moontlikheid is, dat hy dit geskryf het toe hy die koning van Israel was. Dan sou een mens weer kon redeneer en sê, nou maar goed, David is in orde, jy beskik oor al die rijkdom, jy het hoeveel mense wat vir jou werk, is alright. As jy dan ook kan sê, jy kom niks kort nie, want hou net, ons is nie jy nie, ons is nie koning van Israel nie, ons het nie beskik reg oor al die goeders waaroor jy kan besluit nie. So David is, alright man, skryf mooi, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Tja. Of ons kan natuurlijk nou denk, David het Psalm 23 geskryf toe hy ou man was, en dalk seniel geraak het, dan kon hy nie so lekker sy eie geskiedenis onthou nie, daarom kan hy nou skryf, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie, behalwe sy geheue. Vrienden, David het wel die psalm aan die einde van sy leven geskrywe, maar hy was nie seniel nie. Hy was heeltemal by sy positieve. Hy het heeltemal verstaan wat hy sê toe hy geskryf het. Die Heere is my herder. Ek kom niks kort nie. Want sien, het is belangrijk om te verstaan dat hy sê, ek kom niks kort nie, omdat die Heere my herder is. Dis wat die groot verskil maak. Dis wat die hele psalm die moeite werd maak om te lees. Dis hoekom David oor die eeuw heen vir ons die boodskap wil aangee, onthou. Die goed wat jy kort kom, gaan deur hierdie herder in sy hande geneem word en op die ou einde tot jou beswil selfs omgedraai word. Daarom dat Paulus in Romeine 8 vers 28 kan skrywe, dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Dis wat hierdie goeie herder doen, en David het nie vergeet wat in sy leven gebeur het nie, maar hy kon nie anders as om sy herder te onthou in elk een van hierdie situaties waardoor hy moes gaan nie. Want elke keer en op elke situasie het die Heere vir hom vasgehou en dan skryf hy, U gee my nuwe krag. Menslik gesproke het al die situaties ook sy krag gedreineer, het hy ook moeg geword, het hy ook gevoel, maar hy sien nie meer kans nie. Maar elke keer het sy herder gekom en sy hand gevat en hom opgetel en weer nuwe krag gegee, selfs wanneer hy deur die vallei van dood skade weer moes. En dit is maar hoe dit in Palestina is. Daar is dele valleie waar die son nooit skyn nie. En is daar waar die roofdiere, die herders met hulle skape, as hulle op pad is uit om te gaan wei of as hulle terugkom kraal toe, voorlê. En David sê, sy herder is die een wat sorg selfs wanneer hy deur die doodsvallei moet gaan. Dan die gesien nou is klaar deur die doodsvallei. Ek is dankbaar vir haar, dat het vir haar voorbij is, dat het agter die rug is, dat het klaar is. Maar julle het in 'n sekere sin ook nou deur die doodsvallei gegaan, deur die feit dat julle aan die dood herinner is. Nie net aan ouma sinne nie, maar ook aan julle sin. Want sien, ons wil ons nie aan die dood dink nie. Dit is vir ons skrikwekkend, dit is vir ons baie erg. Ons wil dalk nie eers oor ons testamente met ons huweliksmaats praat nie, wat nou nog te sê van oor die dood. Maar die dood is 'n werklikheid, en ek hoef dit vir julle te sê nie, julle weet dit. Die dood is een van daai goed wat die wetenskaplikes met al hulle kundigheid en kennis
nog nie kon onderkry nie. Tot vandag toe is daar nog steeds mense wat bly doodgaan. En dit sal so bly. Dus hoekom ons onsself moet afvra, wat en hoe kan ek gehelp word? Ek wat een sterflike mens is, wat by tye kan beleef dat ek goed kort, soos julle nou een oma kort. David wil vir ons sê, ek het vir julle die antwoord. Ek het vir julle die resept. Ek wil het graag vir julle gee, dat julle dit moet glo met julle hele hart, met julle hele siel en met julle hele verstand. Julle te herder. Julle te herder. Wat een ongelooflike, wonderlike voorreg. Die probleem is natuurlijk, as die Heere ons herder is, dan is het ons skape. En skape is dom goed. Skape is so dom, dat hulle soms nie eers weet, dat hulle herder nodig het nie. Skape is so dom, dat hulle denk hulle kan sonder een herder klaarkom. David sê, moet toch nie so dom so skape wees nie? Aanvaar dat hierdie herder het goed bedoel met jou, dis hoekom hy jou wil begelei, na hier op aarde al, na waters waar daar rus is en groen weiveld, maar as dit dan nou nie hier so uitwerk nie, in elk geval vorentoe, ander kan die grensdraad, die doringdraad. Dit is hoekom dit belangrijk is, wat ons met ons levens maak. Want ons word juist deur een geleentheid soos hierdie, herinner daaraan, dat ons nie vir altyd gaan lewe nie. So wat maak ons, so al agter die herder aan met ons levens? As Jesus die goeie herder van die Nuwe Testament, in Johannes 10 praat oor hierdie selfde thema, selfde metafoor, dan sê hy het gekom so dat ons die lewe kan hê en dit in oorvloed, Johannes 10 vers 10. Mense kon wonder wat bedoel Jesus as hy sê dat ons die lewe in oorvloed sou hê. Ek wil vir julle een story vertel om daarmee af te sluit wat ek dink dit demonstreer. Een van die rykste manne in Nigerië, dis ons nou een van die groot olieproduserende lande in Wes-Afrika, is een slag deur een journalist gebel en die het vir hom gevra, meneer, vertel net vir my, wanneer was die sinvolste, die mooiste tyd in jou leven? Hy het so rukkie stilgeblei en toe vir gesê, daar was vier fases in sy leven. In die eerste fase het hy geld nagejaag. En het alles probeer om soveel as moontlik geld by mekaar te maak. En toe het hy agtergekom, geld kan vir jou een goud bed koop, maar geld kan nie vir jou een goeie nagrus koop nie. Geld kan vir jou die duurste kos uit België of Frankrijk of waar ook al laat invoer, maar jy kan nie een goeie, gezonde eetlus koop nie. Hy sê, ek het agtergekom, jy kan met jou geld na die duurste dokter in die wêreld vlieg, om jou kanker te probeer behandel, of wat siekte jy ook al het, maar jy kan nie jou gezondheid koop nie. Hy sê, jy kan selfs die duurste prostituut vir 'n nag huur, maar jy kan nie liefde koop nie. Toe hy besluit, maar hy gaan iets anders probeer, toe hy goed by mekaar gemaak, omdat hy baie geld gehad, het hy 'n groot verskeidenheid van die uniekste goed in die wêreld by mekaar gemaak, op sy kacheltjie neergesit, later in die garage, oorals in sy huis. En elke keer is hy verbygegaan, het hy dit afgestof en het was vir hom baie mooi. Tot hy later agtergekom het, maar hy kan het nie saam met hom bed toe vat om hom warm te hou in die nacht nie. Toe het hy in die derde fase inbeweeg en het sy bedryf, sy besigheid, so groot as moontlik uitgebrei. Hy het later die grootste olietankskip vloot in Nigerië gehad. En toch het hy achtergekom,
Dit het hom net baie moer gemaakt en besiger gehou as wat hy ooit in sy leven was. Hy het geen rus gehad nie, hy het geen begeerte gehad om sy hele leven op die manier klaar te maak nie. Toe bel een vriend om by geleentheid en vraag vir hom, jong, daar by die hospitaal is daar een klompie gestremde kinders. Wil jy nie vir hulle help met 15 rolstoelen nie? Toe sê, ja, enige tyd, ek skryf geef jou check uit. Hy sê, nee. Jy moet hulle self gaan koop, jy moet hulle self daar gaan aflever vir elke kind persoonlik sy rolstoel gee. Wat hy toe gedoen het. En soos die kinders in hulle rolstoel geklim het, het hulle begin speel en begin ry en die nuwe rolstoele ontdek. En hulle gesiggies het gelag, want hulle kon beweeg. En toe hy wou loop, toe is daar een van die kinders wat so op die rolstoel, om so om sy bene vashou. En hy kyk so af, en hy sê, hoekom hou jy my vas? Die kind sê, oom, hy wil mooi in jou gezicht kyk, dat ek jou kan onthou, sodat as ek jou een dag in die hemel sien, ek jou kan herken, sodat ek daar weer vir jou kan dankie sê, soos nou. Waarvoor sal mense ons onthou? Soos ons nou vandag van die gesiene onthou, met haar waardigheid, mooi gedoende hare, netjies, ordentlik, gemaneerd, ag, al die mooi goed, wat julle mos nou van haar onthou. Ek wonder as sy nou vanoggend kans gehad het om hier te gestaan het, wat so sy vir julle wou gesê het. La kop was ons nou nie nou meer lekker nie, maar op die stadium toe dat sy nog kon gedoen het. Ek het 'n vermoede tenminste, as sy nou na vanoggend sy preek geluister het, om in die selfde raamwerk met julle te praat en vir julle te sê, stap maar net achter die herder aan. Het is die beste pad. Want hy ken die pad. Het is immers hoekom hy self gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Amen. Here, as u sê dat u die lewe is, dan besef ons dat u juist dit kan sê, omdat u die dood oorwin het. Uit die dood opgestaan het, opgewek is, sodat ons wat in u voetspore volg, u kudde, kan weet, dit gaan ook een dag met my gebeur. Ek gaan ook uit die dood uit opstaan, omdat my Here aan my die lewe kom gee het. En toch, Here, ons sal het aan die gesiene mis, dankie dat sy deel was van ons levens. Dankie dat ons paaie kon kruis. Dankie dat ons met mekaar te doen kon hê en so mekaar op die manier kon lief hê. Dankie vir die kinders en kleinkinders wat sy groot gemaak en help groot maak het. Dankie dat ons haar kan onthou vir wie sy was. Dat ons die foute wat daar dalk kon gewees het, kan vergewe en vergeet. En dat ons met mooie herinneringe die pad vorentoe agter u kan aanstap. Maar juist daarom het ons ook nodig dat u vir ons aan die een kant die troos moet gee wat ons nodig het. Maar aan die ander kant ook sal laat besef, ook elkeen van ons se tyd word elke dag met die dag korter. En mag ons, soos Moses ook gebid het, wysheid bekom om ons dae so te tel dat u verheerlik word. Dankie dat u ons herder is soos u tannie gesiene sinne ook is en was. En dankie dat ons u kan vertrou ook vir die pad wat nog vir elkeen van ons voorlê. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Ons gaan met mekaar saam sing. Genade
onbeskryflik groot is, lied 510, dit staan hier op ons briefie, kom ons staan en sing ons dit met mekaar saam. Dankie julle Duitsers, sal jy vir ons die hulde blik kom doen asseblief. Doe nie baie dankie. En ek weet Tony is op pad see toe en ry veilig. Baie dankie. Dan wil ek net, ek doen nie die bedankings nie, maar ek wil net vir my susters, julle wil ek net baie dankie sê vir dit wat julle die laaste week gedoen het, die harde werk, die liefde wat julle alles ingesit het, so dat ons vir ma so mooi afskeid kan gee. Dit is nou die moeilikste taak wat ek nou seker het. Ek was nou altyd die witbroodjie gewees in die familie. Maar ja, nou moet ek ook die moeilikste taak hê om dan nou gehulde blyk op my moeder, Christina Smit te gee. Ja, hoe kan ek dit nou vir 90 jaar en 8 maande opsom? My moeder is gebore, ek wil net een kort oorsig gegee, sy is gebore in sondag, op een sondag, die 13e September, 1931. As eerste kindjie van opa Jacob en Nettie Steenkamp, in die destijdse Gibeon distrik, en daar sy dan ook groot geworden op die plaas, Diamantkop. Sy word dan ook gepas door haar familie, broers en sister, 5 broers en 2 sisters, word sy nou ook gepas ouses genoem. Van hulle wat nou nog lewe, een is die enekie, Tannie Susan, ek weet nie of ons stream nie, maar hallo toe Tannie Susan daar uit KwaZulu-Natal. Mag die Here jou ook vandag troos. My ma, moeder was getrouwd in 1954 met ons geliefde vader
John Smith, soos ons hom allemaal geken het, Johannes Erasmus, beroep, onderwijzer. En ja, my ma was die steenpilaar, sy was die anker, sy was die bakster, sy was die klerenmaakster, sy moes ons verklaar by my pa, sy by die huis kom, sy het alles gedoen, baie hardwerkende mens. Ons vier kinders, ouses Anita, Janetta, dan ek is die tweede enigie, en dan Santa, en ja, laat lammetje Marita, is uit die huwelik gebore. Op September 2007, 1 September 2007, sterf ons geliefde vader, en hy vraag vir ons om sy geliefde vrou, Ounoy, moeder, en die juweel, verder op te pas. So kom dit dat ons nou vir haar bring, uit Zuid-Afrika uit, na Mabee toe, na Eros Manor toe. En daar bly sy van 2007 af, en dan, ek dink sy het eendag een eier verbrand, in die woonstelletjie onder Eros Manor, daar van vat hulle haar op toe, na Paramount System, Assisting Living Care, 2012. Ek sal my moeder altyd onthou, met die blauw pakkie wat sy gehad het, wat sy vandag ook daar aan sit, dink dis waarmee sy ook in die kussie lê, wat daar so mooi gepas het, ja, en ek dink ek het by die oven ook gesien, dis ook of sy ook een blauw bil is, seker maar omdat sy so van die blauw gehou het. Ek en my sisters het vir my saterdag aand op haar plekkie in hulle woonstel laat sit, my skoene uitgestop, my het dop gegooi en my kos aangedra soos hulle my ma, soos sy behandel is in die huis. Dit het gevoel soos een koning. Behalwe dat die stommers nog gewen het, ja. My ma het nooit een behoefte gehad of gestreef na enige leksheid nie, die wat haar ken, of geld nagestreef nie. Sy het nooit met geld eers gewerk nie. Maar haar rykdom was haar kinders, skoonkinders, kleinkinders, en dan die drie achterkleinkinderkies. Dit was haar rykdom en haar trots. Sy was vir allemaal lief en het goed gepraat van allemaal. As ek vra, hoe gaan dit, dan is dit goed. As ek vra, is ek gezond? Ja, my kind, ek is gezond. Ek het niks nodig nie. So geseen kan net een Heer as een kind wees. Wat ek nog van haar onthou, is die omgee mens. Hoe lief sy vir allemaal in Eros Manor was, of in Paramount, maar dit het sy ook terug ontvang. Die liefde terug. Allemaal was vir haar ook lief. Haar netheid, haar voorkoms, eerste wat sy opstaan, is sy gryp een lipstifiekie om die lippe rooi te maak. So sit sy met haar blokkie raaisel, en haar jikkel, en borduurwerkies, en haar rakpie. So het sy ook vir elkeen een prentjie, of een jikkelprentjie, of een borduurprentjie gelos, wat elkeen kan kies, en saam met hom kan vat, of haar vat. Dan was sy was rustig, sy het vrede gehad, en sy was een nederige mens. Ja,
Mijn moeder. Ze zei nog op woensdag onlangs, een paar weken terug, ze zei nog daar gezeten en een videoopnametje, en die zal ik bewaren. Het zij gezegd. Ze is voor ons allemaal lief. En ze heeft toevallig gezegd, voor allemaal wat haar niet kent, is zij ook lief. Dit zal mij altijd bijblij. Dit is hoe ik ons voel. Zij heeft misschien een voorgevoel gehad. Maar wat wil ook zeggen, moeder? Zo lief is ons ook voor jou. Zo was het ook voor jou. Ons gaan nou terug. Ons gaan nou terug, maar aan ons vader. Maar was die beste wat ons kon krijgen. Gevraagd voor. Je hebt gedoen op aarde wat je moest doen. Dank je aan ons lieve vader, dat jy ons maal van ons geleen het, tot ons is hartseer, maar ons sal berusting vind. Een ding, wat maal van ons nie geleer het, en dit was, hoe moet ons nou sonder maal lewe, maar die moet ons nou self leer. Tot ziens, moeder. Oma en vrienden, rustig. Dank je, Doelie. Dank je, Duitser. Ja, dit is niet een makkelijke werk om te doen, nie. Duitser, baie dankie. Ek dink jy het baie goed gedoen. Kom, ons sing nou weer. Ons kan maar sing, ook in die oë van die dood, want ons het die Here. En daarom sing ons ook oor een nieuwe hemel, wat voor ons aan die kom is. Kom ons staan en sing ons lied 602, ek sien een nieuwe hemel kom. Ek sien een nieuwe hemel kom, een aarde nuut en vrij. Die zie je in al wat sky verdwijn. God zelf kom bij ons blij. Kijk uit. Maak alles niet, sê God, laat om wat dos het kom, en hy sal vind, hy is my kind, ek is in God vir hom. Oorwinnaar sal van levenswater heerlijk rein, en God zal oor ons skyn. Baie dankie, Santa, jou beurt. Met die bedankings asseblief.
Lieve familie en vrienden, ik verwijs naar Dr. Owens' aanhaling op de achterkant van die kerkblaadjie. Dit is die ma van wie ons vandaag afscheid neem. Ik wil vandaag voor elkeen wat baie dankie sê, wat die familie ondersteun het met blomme, besoeke, telefoonoproepe, boodskapies, gebede en eetgoed. Dankie aan elkeen wat vandaag die tijd gemaakt het om hier samen met ons als familie afscheid te neem van ons dierbare moeder. Dr. Hofman, baie dank voor alles wat dokter voor ons ma gedoen en beteken het. U was voor haar baie goed. Baie dank ook voor haar verzorging in Paramount Hospitaal. Baie dank aan die bestuur, personeel, sisters, gezondheidswerkers en dienstwerkers van Eros Minner en Assisted Living, wat een groot aandeel gehad het in ons moeders mooie verzorging. Julle het elke dag met haar gewerk en was deel van haar leven. In die laatste tijd van gevorderde dementia het ons baie staaltjes gehoor en self ervaar. En dit was elke keer een lach met een traan. Julle het haar so mooi en met respect behandel. Sy was een gelukkige en tevrede inwoner. Dankie vir elke inwoner van Assisted Living, as ek in die oord, wat er altijd kom groet het, gesels het en een drukkie gegee het. Al het sy soms vergeet of nie meer herken nie. Baie dankie vir Nambop, begrafenisondernemers, vir julle sympathieke en professionele manier waarop julle alles hanteer het. Dominee Serfontein, baie dankie dat u bereid was om vir ons die diens vandag weer te neem, al wou u al graag in Enties gewees het. Die familie waardeer het oprecht. U kom een lang pad saam met ons ma en sy het altijd uitgesien na u besoekies en woensdaagse bybelstudie bijeenkomste. Baie dankie aan die dominee en bestuur van NG Kerk Pionierspark dat julle ons tegemoet gekom het en die kerk en al die faciliteite aan ons beskikbaar gestel het. Cornel, baie dankie vir jou vriendelike ontvangst en behulpzaamheid. Dankie ook vir die koste en die persone wat die klank en die streaming hanteer. Ons familie waardeer het oprecht. Baie dankie aan Eros Minner se kombuis vir julle heerlike eetgoed. Ek wil namens myself, ouses Anita, kleinses Marita, baie dankie sê vir ons broer, Duitse, wat ons pa se plek na sy afsterwe ingeneem het en so mooi na ons ma se belange omgesien het. Dankie dat ons as kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, aangetroude kinders en kleinkinders so 'n spesiale band met mekaar gehad het om menige vakansies en geleenthede saam met mama, oma en oma groot te kon hou en vier. Ek wil een speciale dankie sê aan my man Dirk, wat tot op die laaste by mama kon wees in ons afwesigheid. Jy het die voorreg gehad om nog een broodjie en een kopje thee saam met haar en haar gedagtes te geniet. Mama het telke male gesê met haar vingerkie, julle moet vir Dirk mooi oppas. Mama was baie lief vir jou. Baie dankie ook aan ons, ook aan al ons familie en vriende, wat moontlik die diens volg. Dankie vir julle liefdes, liefde en ondersteuning en julle gereelde kontak met ons. Een spesiale dankie aan mama se enigste oorlewende sussie Tannie Susanna, daar ver in KwaZulu-Natal, wat elke week met haar kontak gemaak het. Ou sis was baie lief vir jou. Baie dankie aan ons hemelse vader vir 'n wonderlike en liefdevolle moeder en al die kostbare herinneringe wat ons elke dag in ons harte sal koester. Dit is sulke tyd wat ons werklik die liefde van Jesus ervaar. Baie dankie. Nee. Santo.
Dankie Santa, ik denk jy het dit baie goed gedoen. Daar sy. Vrienden, ons het nou aan die begin van die, voor die begin van die diens kans gehad om allemaal naar die skyfies hierbo te kyk, maar die familie het nou nie die kans gehad nie. Kom ons kyk net een slag rustig deur die hele slideshow, as mens nou maar die Afrikaanse woord kan gebruik, en denk terug aan soveel mooie herinneringen wat het ook bij ons oproep. En onthou, ons word maar allemaal ouder elke dag. Ons gaan nooit weer so jong wees soos nou nie. En ons is nog nooit so oud gewees soos nou nie. Kom ons kyk saam.
besondere herinneringen nie. Ja, sjoe, Anita, Duitser, Santa, Marita, julle het een baie besondere ma gehad. Ek so blij dat ek haar ook kon leer ken het, hoor. Goed, kom ons geef vir Marita en vir Jacques kans om vir ons ten slotte ook met muziek te begeleid. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Hier dat elke hartse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke dag is een gedachte, elke kamer net geheer, elke aardse droom van rijkdom en roem net skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van lei my hier vanaand daar hier. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Baie dankie julle twee, dit was nou baie speciaal, baie dankie, ek wou eindelijk nou niks nog weer gesê het nie, mens moet eindelijk nou net shut up, nee. Ja, maar, ek gaan nou met die seën afsluit, en dan gaan ons daar na die deur beweeg, waar ons soos een mens nou om by een graf vir die laatste keer afscheid neem, blommetjies op die kussen, die van julle wat het so wou doen, ek gaan daar met een gebed afsluit, en dan word julle allemaal genooi om direct daarna net naar hierdie kapel hier binnenkant toe te kom, waar julle genooi word om net ietsiekie te eet en daarom te drink, na ons saamwees van vandag. Die genade van ons Here
Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.